So ek is Agneta Groewe. Ek is 'n spraakterapeut en audioloog van beroep. Ek is 45 jaar reeds praktiserend en ek het nou begin om 'n opvoedkundige speelgoed en leeswinkel aanlyn te maak op grond van die behoefte wat ek raak sien in die praktyk. So ek dink heel aanvanklik, lank lank gelede, het ek nie eintlik presies geweet wat om te doen nie, maar uit my opvoedkundige leiding het ek agtergekom definitief dat ek 'n hulpgewende persoonlikheid het en dat dit vir my belangrik is om mense te help en te akkommodeer en op grond van daai passie het ek verder begin soek en op die einde op die beroep besluit. So ek het deur die jare alle ouderdomsgroepe gehelp, maar ek het nog altyd 'n natuurlike passie vir kinders gehad. Kinders het nie altyd 'n stem om self mee te beklei en self mee hulle eie probleme tafel toe te bring nie. En hulle het ouers nodig en hulle het ander belangrike mense in hulle lewe nodig om hulle te begelei. En ek dink dit was nog net altyd 'n natuurlike passie vir my om 'n begeleier te wees. En dit is daarom dat dit vir my eintlik vanselfsprekend was dat uit my professionele hoedanigheid, waar ek ouers begelei het om met hulle kinders te werk, het ek dan die leemte raak gesien dat die spelpatrone soveel meer kan wees as sommer net iets om my kind mee besig te hou en soveel meer kan wees as om net 'n kind voor die TV te sit en gou kos te maak. So daar kan die struktuur van speel en die struktuur van lees lei tot ontdekking, lei tot selfverwesenliking, lei tot ontwikkeling. En klein bietjie hulp, klein bietjie rigting maak dit maklik vir ouers.